Miskien moet ons vir jou boyfriend kry. Daai man wat so glimlag slaap. As ek my vingers op sy baie wakker. Hy het gesê, "Ja, nou laat jy hom slaap." Is hy is dit die man van jou drome? Ja, kom ons probeer hom. Hy bly in Potgietersrus. Well, kom. Baie ding daar gebeur, wat 'n dorpie daar, ek was laatst week daar, so is baie lekker. Is dit? Ja. Okay. As ek my vingerskap is, jy wou het wakker, jy wil graag vir Dowwe Dolla daar bykie opchat, sy is prachtig, jy gaan daar langs staan, jy is baie witty, baie slim, waar het wakker, wakker, weet jy wat, kom gauw hier so, ek weet, ek het die briefie van jou in die post gekry, ek weet jy is een groot fan van Dowwe Dolla, is dit recht, jy is dit, yes, ek gaan jou voorstel, ek ken haar, ek het contacte, ontmoet Dowwe Dolla, Dowwe Dolla, hi, gaan my jy. Vriend. Hallo, ek is Dowwe Dolla, oeh, hallo, wie is jy? Ek is meneer Perry. Meneer wie? Perry Visser. Perry, kan ek jou maar net Perry noem? Ek kan. Of Perrykie? Of Mr. Muscleman. Mr. Muscleman, gee genuchtig. Ek kan hy impress my. Hy weet, ek het vir jou brief geskryf. Een brief? Ja. Kan jy skryf? Ek gaan lang wat om terug te skryf, maar ek vat bietjie stadig vir my. Ja, en wat sê die brief? Sal ek het maar vir jou sê? Huh? Kan ek het maar nou vir jou sê? Ja, sê, ek luister. Ek hou van jou blonde haare, hoor, dit is my so... Ag, wel weer een nieuwe, en dan hoor ek die heel tyd. Ha? Nie, probeer een vars wees, man. Jy raak jou nommer vir my, want ek het my nie verloor.